Ah, se goeie aand. Dit is Bybelskooldag. Maandag aand en ons bestudeer die lewe van Jesus Christus, die beste lewe ooit geleef. Wat is die laat? Ah, se. Ja, Jesus. So, goeie aand. Kom ons kyk of julle daar is. As julle vir my net so 'n heads-up kan gee. Hallo sê kan gees al. Goed wees en uh, dis lekker om weer bymekaar te wees en dat alles werk en dan se jare terug was daar so. Uh dit is spot gewees. Ek dink nog van Leon se suster gewees wat die nuus gelees het en dan die netwerk nuus en hier werk alles net net maar ek dink ons is besig om daardeur te beweeg. So kom ons hoor, is julle daar, Jan Hendrik? Is julle en Simone te hallo kan sê dat julle wel lewendig is en dat julle by ons is. Kom ons kyk. Goeie aand nou Karen. Ja, hy sê so, Chantel Sirose. Ouens, kom ons kyk dit gou. Daar sê dat ek net gaan vir jy die chat skrin aan sien, dan kan ek julle saam sien. Nou almal, Elna, welkom, Srita. Chantel is daar. Adel, reguit. Nou reguit, so kom hulle nou by. Nou, <coughs> ja, dis goed. En uh, ons het verlede week was lekker om ook sommer 'n klomp mense by te gekry wat geluister het en daarom एसिली Bybelskool ook so relevant. Jy's welkom om deel te neem. Daar's ook 'n aparte Facebook bladsy vir geskep, maar ons wil soos Jesus Christus as meer moderne Maryaks. So, daarom is ons nou op my blad om so vir almal te kan laat deelneem. So kom ons kyk, wie's nog by? Tyron Lee, daar was ek sien ek nou. Kom ons oh, stadig so by. Leon wat hulle gou vir Denise help. All right. Uh, Leon, jy op daar vir Denise. <laughs> ge boodskapie van die kant af. So ja, dis lekker om saam te wees. Vanaand se tema gaan veral dink ek baie baie belangrik wees. Ek net gou hier oor sit na die die chat skrin en kan julle makars sodat dan begin. Hallo sê help gedagte vir Denise, Leon. Ja, sê lekker om julle by te hê. So ja, dis 'n voordeel. Ons gaan vanaand dink ek 'n baie baie belangrike tema hanteer en dit is Jesus en die Geesdeswêreld. En uh, vir alre uh, Ja, baie baie belangrike tema. So ek wil sommer uh, vir ons net bid voordat ons begin en net daar waar jy is. Kom ons raak vir 'n oomblik stil. Vader God, baie dankie dat U die Gees van waarheid is, die Gees wat ons lei in alle waarheid en dan ook vanaand oor hierdie ontsettende belangrike kwessie is ons worstelstryd in die bose en Here dat U vir ons die weg gebaan het, nie net in die eie voorbeeld nie, maar ook deur U kruis dood in die opstanding dat ons ook kan sê vir en oorwinning hê oor die bose. Dankie Here dat ons dit kan sien, kan glo, kan weet en dit eet vanaand in ons harte opnuut weer gaan vasmaak. Amen en amen. Lekker om julle by te hê. Ons skien nog so 'n paar sekondes. Daar's Good Truth is by Sanet Alipate daar van Oos, van die Oos-Kaap. Lekker om julle weer by te hê vanaand en ook al die ander wat vanaand gaan bykom soos wat ons gaan Bybelskool hou wat te foreg om die woord van die Here te bestudeer. So ons bestudeer Jesus die beste lewe ooit geleef. Ons is in hoofstuk 10 en as ek myself gou hier kyk en orienteer, ons is by bladsy Enig 9. Enige iemand wat nie is ook welkom om te toe. Ek sê. Alreet, ek wil It's Ja, ons is, is op bladsy 79 hmm. en as jy graag wil deelneem en jy wil ook die boek bekom, jy kan gerus gaan kyk op die die uh, Facebook bladsy gaan doen net 'n soek dog. Hier is die beste lewe ooit geleef en op daardie groep sal jy die voorafgaande video's kry wat alweeds gedoen is wat jy kan opvang en jy sal ook daardie skakels kry om die PDF boek te kan aflaai. Dis gratis nou. Ons gaan die boek eers daags, ons wil dit hierdie week begin hê om die boek gedruk te kry en ons wil dan ook vir jou 'n geleentheid gee om die boek aan te koop. So ek gaan teen die einde of dan deur die loop van die aand gaan ek my e-pos adres so is oostuizen@me.com soos maklik oostuizen@myself.com en uh, gee vir my e-pos wat jy die boek wil bekom die koste is R250 dit is 'n uh, oor die 300 bladsy studie gids wat in 'n A4 formaat gedruk gaan wees so jy gaan hom lekker kan kan lees en onderstreep en kan Notas maak so 'n lekker handleiding vir die van julle wat nou nie daarvan hou om so op die skerms te werk nie. So hy gaan beskikbaar wees. Wat sê jy liefling? Ons sien later meer. So ons sal meer daarover sê. So gee vir ons 'n indikasie as jy sebelangstig so my boek te bekom, dan kan ons vir jou uh, op die lys sit en dan kan ons ook weet hoeveel ons moet druk. En uh, en dan kan ons ook 'n rekeningstry weer waar jy die geld inbetaal, maar dit sal dieselfde rekening wees wat ons gebruik vir die Bybelskool. So dit is om die boek in harde band te kan kry. Nou ja, ons gaan begin vanaand. Dit is die Jesus en die Geesteswêreld. Nou vanaand gaan ek so 'n bietjie by die teks bly. So julle moet my vergewe as ek vanaand baie gaan lees, maar hierdie hoofstuk is so diep. Ek dink as jy deur hom gaan werk Kan jy dit ook vind dat jy letterlike paragrawe 'n paar keer gaan met oor en oor lees en somme daar oortop en mediteer voordat jy aangaan. Hier is so baie inligting in hierdie hoofstuk ingepak. Dit is amper 'n boek op sy eie. So spandeer tyd hierdie week. Ons uh, sal ook weer eens 'n een paar vragies vir julle gooi net om julle lekker te lust te maak. Baie dankie vir die van julle wat die antwoorde ingevul het. Ek dink as ek hier by my kyk het ek so 12 Uh, antwoorde teruggekry rondom die koninkryk van God. Dit was so bietjie moeiliker. Jy moes so bietjie dink, dinkwerk gedoen het oor die koninkryksblou druk vir aspekte soos die ekonomie, ekonomie, beelmanskap ens. So dankie vir julle terugvoering daar. Nou kom ons kyk na hierdie hierdie tema. Die, die, die geesteswêreld is so werklik soos wat die fisiese wêreld werklik is. Moet sê dit, dat ons net daai konsep kry. Party mense glo dit nie. So Maar God is immers 'n gees. So hoe kan jy sê dat daar nie 'n geesteswêreld is nie? Want dan gaan jy eksplisiet of implisiet daarbey bedoel dat God ook nie bestaan nie. God is immers gees. Die geesteswêreld wil ek sê is eintlik nog meer werklik. Dit is 'n groter realiteit as hierdie fisiese wêreld, want die fisiese wêreld is tydelik, is verganklik, is besig om te vergaan devol die ewige wêreld, die geesteswêreld ewig is en onverganklik is. So ek kies jy watter een meer werklik is? Nou die realiteit is ons lewe in hierdie wêreld en die geesteswêreld sien ons net ten dele. Nou die term spiritualiteit is interessant. Deesdae is die term spiritualiteit nie meer net binne die kerk term of binne 'n kerkgeloofsgemeenskap relevant nie. Ons praat deesdae van spiritualiteit in die sekulêre wêreld. Ons praat van van spiritualiteit in die sportwêreld. Al hoe meer raak dit belangrik vir atlete om 'n sekere vorm van spiritualiteit te beoefen en deesdae is die oosterlike spiritualiteit al hoe meer uh, populêr onder jou atlete, jou filmsterre ens. Yoga en meditasie ens. raak nou al hoe meer populêr. As jy gaan kyk in uh, byvoorbeeld jou boekwinkels wat jy in die malls kry, Dan is daar 'n hele boekrak net afgespaak in vir esoteriese geestelike goed. Goed oor drome, kristalle, die geesteswêreld, jou auras, insogfoort, chakras. So dis interessant dat die wêreld al hoe oop geraak het nou vir die geesteswêreld, maar dat die kerk oor hierdie tema stil raak. En dit is hoekom ek glo dat hierdie so belangrike tema vanaand is om te praat oor die geesteswêreld. Ons praat ook in die natuurlike taal soms net van iemand se geesdrif, dan bedoel ons sy entoesiasme. Ons bedoel iemand het 'n verkeerde gees wat ons sien, iemand het 'n verkeerde gesindheid en dan praat ons van iemand wat soms net sterk van karakter is as iemand wat 'n teenwoordigheid van gees het. So geeslikheid of spiritualiteit is nie meer so 'n taboe, vreemde onderwerp nie, maar daarmee saam is dan natuurlik terme rondom die geesteswêreld wat vir ons donker is ek onthou ek bybelskool gedoen het amper 25 oh, albei bykans 30 jaar terug ehm um, het ons daardie stadium met ons een van ons klasse die satanisme bestudeer en van ons moes se hele jaar lank uh, onderhoude voer met voormalige sataniste en so voort en daar het ons eerste hands te doen gekry met die okkult die donker kant van die geesteswêreld maar deesdae moet jy maar net die te televisie aanset en uh, dis 'n baie sterk Hollywood tema om te praat oor die boosheid en die donker en die gruwel van die geesteswêreld. Nou, dis baie interessant as ons nou 'n bietjie gaan kyk en in mens sou nou en jy kan dit eintlik self gaan doen, uh 'n bietjie van 'n woordeboekverduideliking gee, maar wat ek gedoen het, is die lys van benamings, want as jy tog nie iets ken nie, moet jy tog die name kry daarvoor. Nou, ek onthou jare gelede het uh Dr. Annette Pelsen my dit vertel dat in sy film daartoe hy akteur was het hy op 'n stadium gewerk in die Johannesburgteater en daar was 'n sogenaamde geestelike goeroe van daai tyd en hy was bekend wêreldwyd as 'n spreker oor geestelike dinge. Hy was nie 'n Christen nie. Um, hy het geglo in die okkult en die geesteswêreld. En op 'n stadium het die man na hom toe gekom en vir hom gesê: "Jong, daar's iets omtrent jou wat baie baie geestelik is." Andre wy op sy beeld het vir hom gesê: Ek werk nou al vir 'n paar maande met jou saam en jy gebruik die Bybel die hele tyd. Jy haal die Bybel aan en dit is asof jy die Bybel ken. Was jy dalk voor in die teoloog? 'n Die man erken toe, hy sê ja, ek het teologie gestudeer en en nou het ek myself begeewe in die geesteswêreld uh, spiritualiteit. Ek het te verander van hom, maar, maar hoekom? Die Bybel. Hoekom gebruik jy nog die Bybel? Die man sê toe vir my, weet jy dan nie dat die Bybel die enigste lig of flits is in die geesteswêreld? Ons sou nie geweet het wat omgeesde te noem en hulle 'n naam te gee as ons dit nie eers in hierdie antieke boek, die Bybel, raak gelees het nie. Dit is baie interessant en insiggewend. So ek gaan nie deur dit nou gaan nie, maar julle kan daar gaan kyk 'n uh, lys van die gees van krankheid en vyelgees, waar seergees, gees van dwaalding, die gees van die wêreld, die gees van towernai, uh, die anti-kristus gees van vrees, bedwelming, bynigeurs ensewoods en dan nie aan die einde behoort Efesiërs, Kolossense en Petrus baie duidelik van die owerstes, magte, wêreldheersers van die duisendes van engele word natuurlik baie in die Bybel gepraat. Ons weet van die aardse engel Mikael, aardse engel Gabriël, dan van sogenaamde Cherubs, daar baie versies van Serafs en dan 'n baie interessante een wat jy 'n hele boek ook kan gaan kyk en jy sal sien ek haal die boek aan, maar ek wil hierdie boek regtig as jy ernstig meer wil weet oor die geesteswêreld vanuit 'n meer lekse teologiese oogpunt maar ook 'n tekskritiese oogpunt. Michael S. Hauser het 'n boek geskryf te Supernatural en wat hy gedoen het omdat hy eintlik 'n antropoloog maar ook 'n Hebrewse taalkenner is, het hy gaan kyk na die taalgebruik in die Ou Testament en wat hierdie woorde regtig beteken vanuit die wêreldbeskouing van die antieke persoon wat in daardie tyd geleef het. Hoe het hy die wêreld gesien? en daar is nou dink ek 3 of 4 boeke in 'n idee week wat jy kan gaan kyk van Hauser en werklik baie interessant. baie diep. Daar's baie om daarvan na te forse en hy versterk eintlik maar net die argument dat die Bybelskrywers het 'n baie duidelike verstaan van die geesteswêreld gehad. Vir hulle was die geesteswêreld nie so vreemd soos wat ons vandag omdat ons lewe in 'n sekulêre wêreld waar die natuurlyke gees, maar nou as ons kyk na dinge uit 'n natuurlyke oogpunt, ehm um, en die wêreldgees van ons tyd is die the, the natural sciences, né? So jy kan vandag met alles gemeet wees, wetenskaplik bewys word ensovoorts. En uh dis interessant, ek plaas hom net hierdie stukkie inligting rondom Einstein en uh quantum fisika, en <laughs> dis net interessant dat daar in die wetenskap Kwantumfisika is waar twee vers, uh, verskillende ehm um, uh bestanddele of fotons en uh, uitmekaar, het hulle dink hulle het nou eendag toets ges doen wat nou al 'n paar kilometer uitmekaar uit hierdie fotons letterlik beweeg asof hulle 'n eenheid is oor 'n distansie dieselfde bewegings uitvoer asof hulle 'n eenheid is en dan hierdie soort van verstrengel raak entanglement queries. Ja, dit is hoë graad uh bietjie inligting daar, jy kan meer daar oor gaan lees. Ek onthou Eugene Maree het 'n boek geskryf wat ook waardes om gelees te word wat hy 'n studie gemaak het van die miershoop en hy het hierdieselfde elemente gesien dat as hy 'n speel of dan 'n 'n stuk staal in die middel van 'n miershoop afplant dat die meelshoop aan die albei kante van hierdie staalplaat presies soos in 'n spieelbeeld ontwikkel. Nou, hoe is dit moontlik? Hoe doen die muur dit? En hy toe begin praat van die siel van die muur wat verbind is met die koning in muur en hoe sy eintlik hierdie hele uh heerskappy van haar muurlike kolonie beheer. En dit is nie 'n reuk nie, dis nie telepatie nie, dis nie 'n klank nie. Um, ehm daar's allewane teorieë, maar hoe is het moedlik, het dit moontlik dat hierdie mure te doen en eintlik het hy net gesê dit is 'n siel, daar's asof daar 'n oorwegende gees teenwoordigheid hierdie mure beheer. En ons sien dit in 'n telekoene baie en ook ander vorme van kolonies. Baie interessant. Nou die Bybelse antieke geesteswêreld sou Hauser dan vir ons baie duidelik vertel en hy sê dat daar sukkelende rangordes, een uh, ons sal later 'n bietjie daaroor meer praat, maar dan sê hy Hier, ek is hier in bladsy, ek gaan kyk, die bladsy bladsy 81 in die tweede paragraaf, dan sê hy daar's rangordes van of die wat aan God gehoorsaam is en of die wat teen God rebelleer. Maar dan maak hy 'n verskriklike belangrike observasie. Nernings in die Bybel is daar 'n oorlog teenoor God self nie. Hy alleen is die ewige, onveranderlike en onantastbare Almagtige Godheid, selfs wanneer daar oor die boosheid gepraat word, as jy byvoorbeeld gaan lees, is baie goeie voorbeeld hiervan is Job wat vertel van Satan wat dan nou sou gekom het en God toestemming vra. En dan praat hy van hierdie sogenaamde seuns van God wat dan nou goeie die engele is of dan nou die seuns wat vir God is en die seuns wat teen God is. En dan sê hy die worstelstryd of die oorlogstryd is tussen hierdie geskaapenes die geesteswêreld geskaapenheid en die aardse fisiese wêreld geskaapenheid. So daar's 'n spieelbeeld tussen soos wat ons hier 'n stryd het tussen goed en sleg, is daar in die geesteswêreld ook 'n stryd tussen goed en sleg en die wat teen God is en die wat vir God is. Maar God self is nie betrokke in die geveg nie. Hy is onaantastbaar van hierdie oorlog. Nou dis dit 'n bietjie interessante inligting waarby ons later uh, meer afleidings van gaan maak. Nou Hierdie volgende paragraaf is vir my baie belangrik. Die Bybelperspektief erken die invloed van Satan. Nou hieroor behoort 'n mens net te gaan stil staan. Ons wil so baie maklik sê en, en ek onthou seker die mees eh uh, mees aangehaalde stelling wat ons in ons koerante gehoor het was daai tyd met Hansie Corneie wat gesê het die duivel mag dit doen. Nou ons koppel hom nou daaraan asof hy dit nou uitgedink het, maar ons hoor dit oral, alledaags, wanneer mense goed begaan foute maak, eh uh, faders hulle kinders van die Here is, dan sal hulle sê maar die duivel het my gemaak om te doen. Maar nou ja, jy sal nou hierdie volgende teksverse sien en ek wil vinnig deur dit gaan dat hy nie heeltemal verkeerd was nie. Handelinge 5 vers 1 kom Petrus en hy peldiewe Ananias en Safira wanneer hy sê nou hoe dit gebeur dat jy jy Satan jou hart vervul het om te lieg teen die Heilige Gees. 1 Korintiërs 7:5 sê sodat Satan jou nie in versoeking bring. Hy waarskei ons hier praate van huwelik dat ons uh, moet ooreenkom om vir 'n sekere tyd seksueel van mekaar te wees en dat ons weer by 'n bestemde tyd by mekaar sal kom soos wat dit ooreengekom is sodat ons nie onsself oopstel vir sataniese versoeking nie. So interessant. So die die mag van Satan om ons te versoek word baie duidelik ehm um, uitgewys. 1 Tessalonisense in 3:5 praat van die versoeke, jy hulle nie miskien versoek het nie en ons harde te vergeef sou wees. 1 Timoteus 3:6 sodat hy nie die veragting en in die strik van die duiwel sal val nie. Die beeld wat hier gebruik word is 'n voelvanger wat 'n toukie gebruik met kos om 'n voël te vang en nadat die voeltjie dan magteloos in die strik van Satan gevang is. 1 Timoteus 5:15 Sommige het afgewyk agter Satan aan, dan sê hy 1 Petrus 5 die Satan loop rond soos 'n brullende leeu. Hy is nie 'n brullende leeu nie, maar hy het daardie vermoë om deur sy leuns mense vas te vang en hulle in vrees vasgevang te wees. Ons sien iets daarvan ook nou op hierdie huidige oomblik. 2 Korintiërs 2 sê dat Satan moet nie die oorhand oor ons kry nie. Ons ken sy planne, maar die feit is hy kan 'n oorhand oor ons kry as ons hom toelaat. 2 Korintiërs 4:4 sê dat die god van hierdie wêreld die, die ongelowiges se verstand verblind het wat hulle nie kan sien. Dis die mag wat hy in 2 Korintië 10 sê elke skans wat afgewerk word of opgewerk word teen die kennis van God. So die punt is hy kan 'n skans bou. Die Here wil hê ons moet 'n Bybelse skans opbou dat die gedagtes wat in ons kop kom, die versoekinge wat ons kom, dat daar 'n skild, 'n skans is, 'n filter is wat jou kan keer. Sê so, nee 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 dits nie die woord van God nie. Nou, as jy nie die woord van God het nie, het jy nie 'n filter nie, het jy nie 'n skans nie en dan kom al hierdie leuns van Satan in en dit breek deur die skans en jy begin sy leuns te glo. En natuurlik laaste vers 2 Korintiërs 11:3 praat van uh die lustigheid. Nou ek wil net hierdie ek het al soveel keer in ons eie bediening maar ook in my eie lewe. Ons moet nie Satan se mag onderskat Ons behoort ook nie grappies so Satan te maak nie, net soos wat ons nie oor God grappies maak. maak nie. Jy maak net grappies, so goed wat jy nie verstaan nie. Maar as jy die vermoë van Satan sou verstaan dat hy werklik die vermoë het om elke een van ons te mislei. Hy is uitgeslaap en hy's die vader van die leuns en hy doen dit al vir ewe. Hy het al ewe se oefening agter die blad om mense in sy struik te val. Die Waelklikheid hier is dat sy krag nie lê in sy kragdadigheid nie. Dis nie dat hy so groot is nie, dis nie dat hy so sterk is nie, dis nie dat hy almagtig is nie. Dis nie dat hy gevrees moet word oor sy mag en kragdadigheid nie. Sy krag lê in sy leens en hoe effektief hy vir ons kan jok en daarom soveel te meer. As jy tog vandag weet van 'n teestande van vyande van diewe, kriminele, dan maak jy tog 'n punt om jouself te beveilig. En ons beveilig nie onsself deur die probee om die die misdadigers te vang of hulle te probeer uh, uitwis of wat ook al nie. Ons verdedig onsself deurdat ons onsself beter verskans. Dis presies wat ons behoort te doen. Ons fokus is nie op wat hy doen nie. Ons kyk hier na wat hy doen nie. Dit sal jou so deemekaar maak dat jy nie jou werk kan klaarmaak en nie kan fokus op wat jy moet doen nie. Mores moet ons self beskerm en die beste manier om onsself te beskerm is wat jy vanaand doen is dat ons onsself in die woord van God ingrawe. Die woord van God leer ken, memoriseer, dit onthou. Jy moet die woord ken. Want jy kan nie gevindige Bybelteksversie gaan soek wanneer jy deur 'n leeu gekonfronteer word nie. Jy moet God se woord genoeg ken dat jy onmiddellik 'n vers kan onthou en sê nee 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 wag, daar staan geskryf. Maar meer hier oor 'n bietjie later. Die foute is net om dit baie prakties in beelde te maak in en enige epiese film wat jy sou kyk op TV. Ek is baie lief vir The Lord of the Rings fliks. En in hierdie fliks is daar altyd 'n oorlogstryd. Nou ons oorlogstryd en wat ons as Christene baie keer soms net nie van bewus is nie. So my partyke hartseer om te sien dat Christene so baie keer uitgevang is asof 'n oorlog nes skielik is en hier nou skielik stryd is. Ons is in 'n worstelstryd van die gelowige ge, vasgevang en ons is verseker in 'n 'n stryd vir oorlewing, 'n stryd vir lewe en dood. Die magte van die bose kategoriseerings in drie. Die sataniese drie eenheid. Onthou Satan kan nikskeep nie, maar hy boots alles wat God is na. Hier is so 'n goeie voorbeeld daarvan. Ek gee ook die teks vers verse hiervoor is dat Jesus het ook homself teen hierdie as jy gaan kyk teen wie het hy homself Wie was sy vyande? dan was sy vyande verseker die gees van godsdiens die fariseërs die saduseërs uiteindelik was sy sy teestand die wêreld het hom uiteindelik gekruisig deur die Romeinse ryk nie die wêreld gees van daardie tyd saam met die godsdiensgees het geuitgeroep kruisig hom kruisig hom en uiteindelik is hulle die twee handlangers hulle is die die werktuie van boosheid om uiteindelik vandag nog Christeniteit te vervolg, mense besighede, jou waar ons ook al elke dag leef te vervolg. Ons worstelstryd is werklik deur die eeue nog altyd teen die gees van Godsdienst en die gees van die wêreld. Derdens natuurlik is die geesteswêreld self wat net nou te doen het met boosheid, uh, demone, geeste wat ons later 'n bietjie meer oor gaan sê. Nou, dis interessant as ons nou gaan kyk Oor net vinnig die wêreldgees hoekom dit belangrik is, maar ons het hele hoofstuk wat ek oor die gees van die wêreld gaan spandeer. Maar net op hierdie stadium wil ek net hierdie gedagte by julle los hoe hoe kragtig die vyand tog werk in die gees van die wêreld. Die gees van die wêreld se probleme is is dat hy ons so gemaklik desensiteer. Hy doen dit deur die films wat ons kyk, die waardes wat ons leef, byvoorbeeld Ons sou baie geld spandeer. Niks daarvan dink om ons kinders die beste opvoeding te gee. Hulle na elke denkbare toets, uh, kursus, wat hulle op skool ook al kan doen te stuur om hulle te ontwikkel sodat hulle gereed kan wees vir die lewe. My vraag aan jou is: Hoeveel geld, tyd, aandag het jy gespandeer om jou kind geestelik op te lei? Is jou kind senaamd ewen deel van hierdie kursus? Maar ons spandeer geld om ons kinders sekulêr en hierna nesme in die stelsel van hierdie wêreld op te lê en dan wil ons die vraag vra wanneer ons kinders eendag uit die skool uit gaan en nie meer die Here dien nie maar maar wat nou Ons behoort eintlik en hierdie is 'n aanklag vir ons almal as die kerk, is wat doen ons as kerke vir ons kinders en onsself in 'n gemeente het hierdie ontwaking om weer meer moeite te doen vir al ons klein kindertjies om hulle in die geesteswêreld en in die woord die waardes, die karakter van Jesus Christus op te lei dat hulle geweet is dat hulle net soveel grondslag gekry het in geestelike dinge dat hulle geestelik voorberei is vir die wêreld en nie net intellektueel materialisties rondom die dinge van hierdie wêreld net. Ek gee 'n paar voorbeelde. Die wêreldgees van hierdie tyd is die gees van waarneming en eksperimentering en rasionele analise. Ons is in 'n wêreld van die natuur waar daar geglo word dat die evolusie die onbegeleide evolusionêre verandering. Die wêreld het net gekom deur die evolusie van selfbeskikking, selfoorlewing, ehm um, soos wat ons dit vandag ken. Etiese waardes word afgelei met ander morele waardes is relatief. Daar is nie een etiese morele norm vir die mensdom nie. En dis katastrofies. Ons beleef iets daarvan vandag want ons glo ons ervarings skep ons morele waarde. Met ander woorde, wat jy glo vir jou waar is, is vir jou waar. Waarheid is relatief. Tog is dit asof die mensdom vandag alu meer begin soek na 'n morele standaard wat dieselfde en konsekwent is. Dit lyk as dit menslik, ons soek verhoudings, ons wil sosiaal skakel en so voort. Jy kan verder daaroor lees. Maar uiteindelik wil ek hê jy moet net daarvan bewus wees en dit is letterlik ehm um, boeke wat jy oor kan kry wat handel oor die wêreld se gees. Ehm um, ek uh, wat handel oor die die hele sekularisme, ons gaan 'n bietjie later in 'n verdere hoofstuk meer daaroor kyk. Nou As ek praat oor die wêrelddenke, dan is daar vele klomp skrifte wat jy wil gaan kyk. Ek gaan dit vanaand eers bietjie verbygaan en ek wil kom by ons stryd in die geesteswêreld. Maar ek wil net illustreer die punte wat ek hier maak. Die geesteswêreld, ons is in 'n stryd met die geesteswêreld, ons is in 'n stryd met die wêreldse gees en ons is in 'n stryd met die gees van godsdienst, die sataniese drie-eenheid. En hierdie stryd is relentless. Dit hou nooit op nie. Menie dink kom jy vandag 'n oorwinning behaal het dat hy vyand nie môre weer op 'n ander manier gaan probeer om jou te verlei, mislei en in en of ander leen vir jou weg te kry om jou skepingsdoel uit te leef. Nou skryf die volgende sinnetjie iewers neer, highlight baie baie duidelik. Satan het net een enkele fokus. Net soos wat God een enkele fokus het en dit is dat die hele wêreld en elke liewe mens onder sy heerskappy sal kom om sy wil te doen. Het Satan ook een doel en dit is nie nou net dit. Hy wil jou kry om nie God se wil te doen nie, om nie jou skepingsdoel in Christus te lewe en te volbring nie. Baie eenvoudig. As hy jou kan kry om op te gou doen en op te getuig en op te lewe en op te lief, lief weet lewe in liefde, dan hy gewen. Eenvoudig dit eenvoudigste is dit. As jy jou gekry het om nie meer te glo in kerk of nie meer saam te syn of nie meer in leiers en nie meer glo in jouself en die roeping wat die Here vir jou gegee het en hy kan jou kry om net te leef, net elke dag te bestaan en letterlik net soos 'n die dier, eet, te leef, te slaap, dit hy gewen. So deel van vanaand se se fokus is om te verstaan dat wat is die satan se strategie? Hoe hy dit regkry in ons lewe? Ons gaan 'n bietjie meer daaroor nou kyk. Nou in bladsy 83 die derde paragraaf die oorlogstryd in die geesteswêreld is dit baie belangrik dat jy die volgende net sal aanhaal en onderstreep sodra oorlog uitbreek moet jy kant kies daar is geen neutrale grond nie die oorlog het al lankal uitgebreek hierdie oorlog is al vir 2000 jaar aan die gang en laat ek dit vanaand sê en duidelik sê Daar is nie neutrale grond nie. Jy moet of kies vir God of teen God. Jy's of aan sy kant of jy's teen hom. Jy's sy vyand of jy's sy vriend. Daar is nie 'n middelgrond nie. Kom toe ek wil terugken net ek hierdie stelling het so ontaal met my dit gedeel en dit was vir my so powerful. Hierdie het vir my julle week of drie besig gehou. You cannot rebuke a devil that you continually grant access in your life. Mm. Ha, daar is Satan. You cannot rebuke a devil that you continually grant access into your life. Ah, ja, dis wat die Here vir ons wil wys is dat die oorwinning wat ons in ons eie lewe behaal oor boosheid is die oorwinning van die geesteswêreld. Al die ander dinge is uitvloes, maar waar ons Satan eerste moet wen is in ons eie hart dat ons nie sy leuns sal glo nie. Die geestelike oorlogstryd, die koninkryk van God stryd is 'n stryd vir harte. Vandag het dit sommer net so by my gekom. Ons wêreld dien nie meer die lewe nie. Ek is 'n hoopvolle mens, ek se positiewe mens. Ek glo altyd die beste van die mensdom. Maar ek wil vandag vir julle sê, net so om jou kyk, dan raak 'n mens skielik net by 'n waarheidsoomblik. Hoeveel mense ging jy wat die Here waaragtig dien. Wat toegewyd leef, die woord ken, wat aande soos vanaand 'n Bybelstudie sal doen. Nee, dit is baie makliker om gerieflik te leef, vir jouself te leef, vir jou jou eie sinnelike genot te leef. Die spreekwoord van die Christus van ons tyd is me myself and I en hoe ek my lewe kan geriefliker maak vir myself. En ja, dis daar wil jong mense val, ons millennials wil iets spesiaals doen hulle wil nie net meer leef vir die volgende naaste jeen en die naaste kleuwe nie daar's iets in ons jong mense wat iets soek in die lewe waarvoor hulle kan veg en ek glo die tyd vir werklike goddelike herlewing is ryp vir jong mense wat die Here wil dien wat met hulle lewe iets spesiaal wil maak en kom ek gee vir jou iets spesiaal om vir te leef the cause of christ is the cause to win hearts for him 'n harte wat aan hom behoort is mooi harte is harte wat met vrede leef, met goed uitleef, wat graag deel, is harte wat oorgegee is in liefde en goedheid. Nou ja, uiteindelik is dit alles 'n kwessie van jurisdiksie. Nou die volgende punt gaan ek mesmo seker hele aan nie dan dit wy, maar ek wil my bes doen om dit so kort as moontlik te verduidelik en ek moet kyk hoeveel tyd ons oor het. Maar hierdie is 'n groot kwessie. Waar het ons hierwesdiksie. Nou hierwesdiksie moet jy tog nou verstaan. Al sou jy vandag 'n polisieman in Suid-Afrika wees en jy jou badge het as wat hulle net nou sien in Suid-Afrika. Kan jy as jy Amerika toe gaan as 'n toerist kan jy nie jou polisie manda daar net gaan uitvoer nie. Jy kan eens nie jou wesdiksie nie. Al sou daar iemand voor jou 'n kriminele daad pleeg, gaan jy net 'n siviele arrest kan doen want jy het nie die gesag in daai land want jy is nie deur daardie land gemandate nie. Nou in die geesteswêreld werk dit ook so. In die geesteswêreld is daar perfekte hierastiekse. Niemand trap oom niemand se lyne nie. Dis die geesteswêreld. Ek sê dit omdat ek dit nie net sommer sê omdat 'n goeie stelling is nie. Ek kan vir jou boek na boek gee om hierdie stelling te staaf. In die geesteswêreld is daar hierastiekse en Judas sê dat Gabriël nie eers 'n raivening accusasion teen Satan kan bring nie. Dit is nie vir hom gegee nie. Daar's orde in die geestesweld. God het dit nie toelaat nie, kan dit nie gebeur nie. En dis 'n misterie hoe hierdie goed alles werk, maar daar's 'n toegang beheer. Maar hier op aarde het ons as mens hierdie sisteem. En wat in ons teenwoordigheid gebeur en wat op my watch gebeur, daaroor het ek hierdie sisteem. Die probleem baie keer met die vyand met ons almal doen is dat ons gaan veg op 'n gevegfront waar ons nie ewigdiksie het nie en ons abdicate, ons is afwesig in die plek waar ons behoort te wees. Kom ek sê presies wat ek bedoel. Ons kom in die laaste tyd hier geestelike oorlogvoering boeke waarvan ek self deel is, uh baie boeke oor gelees, ons het al baie gebedsaksies gehou, ons het gekyk na ley lines, ons het gekyk na sogenaamde iem um, sataniese blou drukke oor dorpe en sekere gedenkstene met sataniese magte en ons moet daar gaan bid en gaan salf en gaan olie profetiese woord oor dorpe uitgespreek op die openinge van die dorp gaan bid daar's geweldig baie gedoen in die laaste 20 30 jaar deur die sogenaamde geestelike oorlogvoering noem hulle nou die troepe boeke is hier oorgeskryf maar 'n eenvoudige vraag is is ons heiliger is die kerk mee in eenheid sien ons die sogenaamde herlewing wat ons nou vir 30 jaar van praat. Maar mense sou in kerkseelsal vir 2, 3, 4 ure op 'n nag geestelike oorlogvoering doen, sogenaamde geeste aanspreek. Ek was tenwoordig in dienste waar 'n man 'n sogenaamde gees in die denkbeeldige in sy denke aanspreek, oorlogvoering voer op en afloop, allerlei goed doen en, en dan dink ek As jy vanaand by die huis kom, kan jy nie eers die oorlogvoering van jou eie liste en jou seksuele drange of die oorlogvoering rondom jou vrou of jou kinders of geld hanteer nie. Maar jy het sopas gees te en die geesteswêreld aangespreek. Ek het 'n vraagie oor. Nou gee jy vanaand wys dat daar is 'n geesteswêreld. Ek sê nie dat daar nie een is nie. Maar die Here het anders te werk gegaan. Hy was daad werklik direk betrokke in die plek van sy jurisdiksie waar hy op daai oomblik is. 'n 'n misdaad 'n polisieman het tog net jurisdiksie wanneer die misdaad plaasvind. Dink jouself nou gou weer in die skoene van 'n polisieman. Jy mag dalk weet van 'n sekere misdadiger, maar jy kan hom nie vang en arresteer totdat hy die misdaad nie gepleeg het en jy dit kan bewys nie. Jy's tog fiksie oorgemaak. Nou in die geesteswêreld werk dit in 'n sekere sin ook so. Dis wanneer ons in ons leefwêreld waar geeste demone manifestasies plaasvind op ons lewensdieks you on your watch that's where you need to show authority en het ons die gesag en autoriteit in Christus Jesus ons hoef nie dan te smeek vir dit nie jy het dit gebruik dit ja meer hieroor 'n bietjie later Nou die die hele kwessie rondom hierdie dieks En uh, ek is nou by bladsy 84, so die 5de paragraaf van bo af. Dis vir my net so kosbaar waar Jesus Christus en ek maak net hierdie hele Bybelse teologiese appel van Satan is baie duidelik aangestel. Die Skrifte sê dit oor die owerste van hierdie wêreld ons het jurisdiksie oor aarde gehad Genesis 1 dat hy het ons gegee heerskappy oor alles wat hier op die aarde is. Maar dan sê hy in in Lukas 4 5 sê hy sê dit beteken dan dat hierdie gesag is aan Satan oorgegee. Hy het dit ontvang van iemand, natuurlik van ons, deur ons eie ongehoorsaamheid Adam en Eva het Satan die beheer oor hierdie wêreld gekry. En dan as jy gaan kyk in uh in Kolossense Kolossense 2:15, ek is nou in daai deel op hy sê en hy het elke mag en gesag ontwapen en hulle in openbaar vertoon deur hulle as gevangenes in die triomftog van Christus mee te voer. So hier het 'n uh, verskywing van gesagplase vind. Het. Christus Jesus toe hy gestorwe het, opgestaan het en in daardie tydperk, dis die hele tyd vir 'n lekker preekie, is wat het hy gedoen in die doderyk? Wanneer jy tog sleutels vat, vat jy die gesag. Vat jy beheer wanneer ek jou kar sleutels vat, neem ek 'n eienaarskap van jou motor as jy vir my jou huis sleutels gee groot koninkryk en ons koop van jou wysik kan inkom en, en uitgaan. So die sleutels wat Jesus vir ons bekom het en wat hy dan op 'n stadium ook aan ons gee sê hy gee aan ons die koninkryk sleutels. Maar hier is dit, 'n triomf tog beteken daar was 'n oorlog, daar was 'n geveg. Jesus het daardie gesag en autoriteit vir ons terugbekom. So in Christus Jesus kan ons weer ons skepkingsdoel gesag uitoefen vir wat God ons voorgeskaap het. In Christus Jesus en sê amen op daai een. Satan het dus nog steeds net gesag in mense as gevolg van hulle ongehoorsaamheid en dat hulle hulle self as werktuie in sy hand stel. Hy het dus wette gehewes diksie omdat hulle dit vir hom gegee het. Nou kom ek gee dit net aan die hand van 'n getuienis. Ek onthou jare terug, ons het ook uh, al baie duivels uitgedryf en met mense bedien en hom om bevryding. En baie keer was dit maar uh, 'n morsige storie geweest. En ek onthou ek sou nooit vergeet nie om tensyker te so 18 19 jaar terug hierdie Here ons begin lei om hierdie beginsel te verstaan. Dat die betrokke persoon wat onder die mag van die bose is, ek kan wanneer ek het die gesag om 'n bose gees uit te dryf. Maar die bose gees het tog 'n wettige reg bekom deur daai persoon wat toegegee het, wat ingegee het, wat dis hy ongehoorsaamheid, uh daai weet onder daai beheer gekom het. Dink maar iemand wat sataniese so goed gaan s'n meer speel het, meer besig geraak het, boeke gelees het en so het sy gedagtes en sy lewe in hart oopgemaak het vir hierdie boosheid. So baie eenvoudig. gaan oor wettige gesag. Wanneer daardie persoon sê ek is jammer Here vergewe my. Dis wanneer hy die kontrak, daai juridiese diksie opskeur. Jy kan tog in enige dokument kan jy die kontrak opskeur en sê nee, dis nie van pas nie. Dan kom Christus Jesus en hy maak jou 'n oomblik vir hom. Julle en ons het al soveel mense gesien vryd bekom wanneer hulle self leer om die wettige gesag wat hulle vir Satan gegee het, raak te sien en dit te stop en te keer. Die skrif sê dat as jy dit nie doen nie en jy die bose geeste uitgedryf, kom hulle terug en hulle vind die huis leeg en dan het jy meer moeilikheid. So daarom moet ons mense leer dat hulle moet self verstaan in watter maniere en watter lewenswyse dit hulle self oorgegee aan dinge van boosheid en daai het die satan beheer gekry. Wanneer jy dit verstaan, kan jy as jy weet hoe die deur oopmaak, jy die deur toehou. Jy het ultimately gesag. Ons sal selfs ook wanneer ons mense bevry uit die manifestasie kry, hulle aandag kry en sê, "Wawawaw, ek is nie iemand wat te demone praat nie. Ek het niks met die demone uit te waai nie. Ek kom met jou praat, die persoon praat." En wanneer ek met die persoon praat en daar nou werklike belydenis en erkenning is en daardie persoon Jesus Christus bely en erken, dan kan ons begin met bevryding. Ja. Ons kan daaroor baie baie meer later sê. Ek is so aan die einde die vierde paragraaf van Onneblaasy 84. Ons kan vanuit hierdie skryfgedeelte se baie sterk argument bou dat 'n heilige lewe toegewy aan die Here, vol van die gees van God, die basis is van geestelike oorlogvoering. Highlight onderstreep anders gestel. 'n Heilige lewe is die beste oorlogvoering teen Satan. There you got it. 'n Heilige lewe, gebedslewe, 'n toegewyde lewe is die beste oorlogvoering wat jy kan voer teen Satan en al sy magte. Jou hart wat aan God behoort, wat jy wegdraai van elke leuen van Satan wat jou wil mislei met jaloesie en hebzug en wetywering en ambisie en eie ek en woede en ongelukkigheid van self altyd goed hou ons dit besig maar wanneer my hart aan die Here behoort ek oorgegee is aan die gees en die werk van die Here en ek lewe uit liefde en vrede word ek 'n oorlogsinstrument word ek 'n bazooka in God se koninkryk waardeur hy massiewe musiele uitvuur elke liewe dag en oorwinning behaal oor boosheid ons gaan meer uh, daaroor kan jy... Nee, jy sê later dit gaan 'n ander tyd jy net nàter vanaand. O, ek bly vanaand sê later. Ag, ah, chantal, dankie. Okay, later, ek hou net vas. <laughs> Kom dit. Die geestelike arsenaal van die gelowige, uh, dis net jy kan nie die hele ons het eintlik reg in die begin van die Bybelskool het ons gekyk na hierdie teksgedeeltes en wat ons kan leer uit die teenoorgestelde gee. So, ons is vriendelik, ons is onberispelik, ons wys begrip, ons is opreg. Ja, uh, hierdie sinnetjie op die einde. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Highlight daai sinnetjie asbief. Ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Ek is op my veiligste wanneer ek die wil van God doen. Dan ek niks om te vrees nie. Die wil van verskoon tog, die wil van God is my beskerming. Nou Belangrik, hoe het Jesus te werk gegaan in die geesteswêreld? Ehm um, jy wil sien in die vorige paragraaf, ek behoort tyd daaraan te spandeer, maar my tyd loop tog 'n bietjie uit dat die hierdie verskynsel in die geestes of in die kerkewereld dat ons magie met magie wil veg. Eelik het dit al so baie gesien. Jy hoor nou van bose geeste en van satanisme wat eh uh, allewane goed kom offer en goed begrawe onder grond en wat gaan doen ons as Christene? Ons wil ook nog goed gaan begrawe. Um, hulle maak merke op kouties op mure en noue ons mure gaan salf. Dit ek dit baie duidelik sê. You can't fight magic with magic. Amen. Dis nie hoe dit werk nie. Ek sien net Jesus het gedoen het nie. Jesus het openlik gekonfronteer. En dit is shadow boxing wanneer ons hierdie goed doen. Wat die Here wil hê is 'n regte lewenstyl wat gerig is op waarheid en om in Jesus Christus reg te leef. Hoe effs hom om te wesen glo maar jy's vir die duiwel meer gevaar as al die goed wat jy kan gaan plant iewers onder grond en wat jy kan gaan saaf op watter manier 'n akkurate lewenstyl is wat vir die satan gevaarlik is. So, hoe het Jesus te werk gegaan met die geesteswêreld? Hierdie is vir my so belangrik. Jesus se konfrontasie met boosheid is openlik, is direk en is konfronterend. Hy slaat nie hou hom nie. He's not indirect in his fighting. Hy's baie direk en hy slat 'n bloedneus. En lus die geestelike strategie wat ons in die Here moet begin sien en wel sien, is dat hy gaan kyk hierdie verse, Matteus 8 waar daar besetenheid was, het hy hulle met 'n woord uitgedryf. Maar Markus 1 praat van die onreine gees wat styp trekkings gekry het. Weereens dan staan dan hy het hulle uitgedryf. Hulle nie eens toegelaat om te praat nie omdat hy hulle geken het. En wel hulle hulle het hom beter geken as die kerk. Hulle het gesê as die Heer Jesus. En dan Lukas 4 die gees van die onreine duiwel met 'n groot stem en wat het jy te doen? En dan sien hy weer eens hoe die Here gesag uitoefen. Hom bestraf, blystil en gaan uit hom uit. Nee, jy lê dis Jesus speelie. Kom ek kan dit anders vir hulle stel. As jy nou en dis wat Hollywood doen hè, hulle maak alles 'n battle. Alles is 'n vreeslike geveg. Jesus het klaar die stryd oorwin. Jesus het klaar Satan uitgeklee. Triomf tog. En lees weer daai versies. Dit sê tog hy't klaar gewen. Hy, hy slaat een hou. Is ons in 'n worstelstryd? Ja, teen sy leens. Maar die actual battle wanneer hy homself openbaar, wanneer die wanneer hy sy hand oop speel en hy voor jou staan dan sê jy sien hy's niks. En dis die oorwinning wat ons in Christus Jesus het, is dat Christus het al reeds oorwin en gaan lees tog hierdie hele hoofstuk weer van voor af, jy kan hom 'n paar keer weer gaan lees dat die Here dit werklik vir jou oop maak. Jesus se werkwyse is konfrontasies direk en naby. Wanneer daar demoniese manifestasies is, ek is in bladsy 68 86. Wanneer daar demoniese manifestasies is, maak hulle stil, uit, dryf hulle uit met 'n woord. Daar staan geskrywe, ons sien nêrens dat Jesus magiese todery of rituele gebruik nie. Wys my een vers. Wys my een vers van enige vorm van goed wat hy om sy nek gehang het, goed wat hy teen 'n deer gespijker het, goed wat hy iewers gaan opplak het. Wys my een vers. Ek staan nie in die Bybel nie. Maar die kalf kan homself besig hou met al hierdie shadow boxing en wanneer satan in 'n gestalte deur 'n die persoon deur 'n die werkwyse werklik vir ons sou optree dan het ons nie moed om op te tree nie het ons nie woordeskat nie het ons nie in die waarheid ges, ge, gefundeer om daardie fisiese stryd wanneer jy met hom in die arena is te kan wen nie want ons ken nie eers die skrif nie ons ken nie eers die skrif om dit te memoriseer om te kan vas staan nie I rest my case Jesus kon konfronteer boosheid nie as 'n abstrakte onsigbare realiteit nie. Vierde paragraaf. Hoe moet ek kwiesê? Hierdie van ons veg iets abstrak. Ons veg iets wat ons nie eintlik kan sien nie. Iets in die gees. Natuurlik voel ons goed aan en natuurlik is daar geesteswerklik werklikhede. Maar ek het geleer dat om juis nie my aandag op hierdie goed te plaas nie, maar my fokus op Jesus te plaas, op dit wat ek moet gaan doen, op die siekes wat ek vermoed gaan hande oplê. Die werk wat ek moet gaan doen. Ek onthou ons staan eendag in Uganda was seker een van die mees veldste sataniese tyd wat ek seker aluit betrokkein was. Ons staan daar by 'n diens wat ons in die openlug hou. Ons Bybelskool span is voorberei. Ons het gevas en bid. Ons staan in 'n moslem dorpie. Die die magte van die hel is letterlik deur mense wat let en ek bedoel fisies dit is nie in die lig nie mense staan en drink mense spot ons openlik want ons is in die open ons is in die straat in die hoofstraat van hierdie klein dorpie mense staan en wys vingers en hulle praat in tale wat ons nie verstaan nie hulle is mos nou jogandees en uh, ons arme orkes sukkel die klank wil nie werk en ligte wil nie aangaan nie en terwyl ons daar staan in die fisiese geveg sê die Here vir my virgek vanaand die evangelie maak 'n altar call as quick as you can moenie tyd mors nie moenie lank wag nie en ons het dit letterlik gedoen ons het die orkestil gemaak ons het vir Brian voorin toe gesteen gesê Brian preach the gospel 5 minute breek uit die evangelie in 'n paar sinne en hy maak 'n altar call hy sê wie wil Jesus Christus aanneem en feitelik sekere 70% van die mense wat daardie dag daar gestaan het hardloop voorin toe sak op hulle knie en neem nee neem Jesus aan Wat ek by jou wil hoor wanneer ons dan nou so genoemde geestelike oorlogvoering doen, is nie die magiese goed wat ons doen nie. Ek wil sien wat jy doen. Bid vir die siekes. Bring mense tot bekeering. Maak 'n appel by hulle om Jesus Christus aan te neem en of vir hom of teen hom te besluit. Dit is eenvoudig soos dit en die werkwyse is die absolute daadwerklike werkwyse van Jesus Christus. Ek is uh jy of in die paragraaf ons oorkund boosheid in die wêreld die disipels van alle nasies te maak. Net so na Judas 1:6. Nou, hier is 'n groot stelling. Mense vra vir my, wat is die geestelike stryd? Al siele. Sou die wêreld vandag so donker en boos gewees het as die kerk van Jesus Christus weggehou die wêreld alles self besig gehou het om disipels van alle nasies te maak. Ons het 2000 jaar al besig Ons doen duisend ander goeders as om die een mandaat wat voor die hele kerk staan en dit is om van elke mense disipel te maak na te kom. Dit is geestelike oorlogvoering. Wys my nou hoeveel siele jy wen. Kerk het besig geraak met vir duivels bird en geeste uitdryf oor 'n dorp. Ek was al by einkomste gewees waar geestelike leiers baie gebeds by einkoms geeste in die geesteswêreld aanspreek. En dan staan ons fisies baie by, by eenkoms waar al die kerke eintlik net nou mekaar moet stap en vir mekaar moet lief wees en hande vat en daai eenste kerk leiër wat so in die geesteswêreld geeste aanspreek kan nie versoen met sy pastoor broer wat lanksom staan nie. Hulle praat al vir 'n jaar nie met mekaar nie. Verduidelik jy vir my wat is die werklike geestelike oorlog? Gebed is uitsluitlik tot God gerig en nie tot duivelsgeeste overwede nie. Ek sien nou ons in die Bybel dat daar lang gebede gebid word teen ons Satanie. Ek was al by inkomste gewees waar vir 2 ure daar net gebid is en gepraat word met die geesteswêreld, met demonegeeste en Satan self en dink ek ek wonder met alle respek of Satan self luister. Ek dink hy lag. Ek sien dit nie in die Woord nie. Jesus het met 'n kort woord Wanneer daar 'n sataniese manifestasie was met ander woorde daar was 'n fisiese oortreding in ons hierriesjurisdie en waar ons hierriesjurisdie het met ons hierriesjurisdie uitvoer en die persoon in die duiwel arresteer en gesag uitoefen. Ons geestelike oorlogvoering is om te heers oor boosheid, verslaving, sonde en versoeking en Satan se invloed in ons eie lewe. Hmm. Let my tell you what is the great power of god. Die groot bower van God is nie om magtige akte te doen. Die rooi seë oop kloof of allerlei groot wondertekens doen nie. Ons lees van enkele sulke groot wondertekens. Wat ek jou vertel wat is die groot mag van die Here? Dis die mag wat hy in jou werk om sonde te oorkom. Dis die mag van God. Dis die heiligheid van God wat Christus Jesus in jou wil werk dat ons die boosheid van versoeking, sy Versla, die slaap die mag van verslawing die mag van leuns wat hy vir ons vertel ons is nie goed genoeg nie die mag van feeling entitled en anger of not getting en allewane maniere ons voel, faal ons voel ons misluk ons voel ons nie goed genoeg nie ons raak te neig dit druk al hierdie emosies en ons worstel en die heeltyd is hy vir ons besig om ons te jok terwyl waarheid gekom het daar is dus 'n gehoorsaamheidsstryd wat ek dit so meduleus <laughs> stel wat is die geestelike stryd gehoorsaamheidsstryd. Ons wil maak asof die geesteswêreldstryd iets anders is, maar dis eenvoudig. Doen jy die wil van die Here? As so ek jou sou vra, wat het die Here vir jou in die laaste 6 maande gesê wat jy moet doen? Het jy dit al gedoen? Of nog nie? Want elkeen van ons is geroepenes van die Here, is nie geroep om toeskouers te wees nie. Ons is geroep om 'n opdragheid te voer. En glo my elke keer wanneer jy so gaan stil wek en gaan hoor wat die Here vir jou sê, gaan hy vir jou net een ding sê en dit is om jou te stuur. Jou te stuur na die groep bekering menspersoon wie jy moet gaan aanraak met Jesus wat jy ontvang het. Verniet dit ons ontvang, verniet sal ons deel. Ware geestelike oorwinning is die gehoorsaamheid aan die Heilige Gees. Ag, dis vir my so mooi. 2 Korinthes 10:3 teilik leef ons in 'n menslike liggaam. Ons voer nie in stryd met menslike wapens nie. Die wapens van ons stryd is nie wapens van die mens nie, maar die kragtige wapens van God wat vesting kan vernietig. daarmee vernietig ons die wedernasies en elke hooghartige aanval wat teen die kennis van God gerig word. Ons neem elke gedagte gevange om dit aan Christus gehoorsaam te maak. Ons is gereed om met elke ongehoorsaamheid af te reken sodat julle eie gehoorsaamheid volkome kan word. Hierdie versie is <laughs> 'n Dit is 'n oorlog foto. Dis soos 'n movie. Dis 'n stukkie storie van 'n joernalis Paulus wat skryf oor sy geestelike oorlogstryd. En hy praat met hom oor gedagtes, weddenasies en uiteindelik vestinge wat hierdie weddenasies in in jou my hart kom bou wat die Here deur die waarheid wil breek. That is the real spiritual warfare. Dan, ek is by uh, bladsy 87 die vierde paragraaf Geestelike oorlogvoering beteken om deur gehoorsaamheid aan die Gees sout en lig te wees. Daar's 'n pragtige teksversie hieraan en dit kom in lyn met Jesus Christus se predikinge Mattheus 5 en 6. Ek vra baie keer vir mense wat so met geestelike oorlogvoering besig is. Kom ons leef Mattheus 5 en 6. Met jou vyande liefhê. As jy 'n bokkleed verhul met jy jou onderkleed ook is. Jy en myl moet loop, tweede myl saamloop. Dis geestelike oorlogvoering. En vir al 'n konteks van die moderne tyd. Om dit te daardie tyd is Israel, Judea, Galilea 'n militariseerde sone. So die soldate is op elke hoek en elke straat ook. Hulle is die hele tyd besig om te masseer en produkte en goed rond te beweeg. Om hulle werf te doen vra hulle baie keer vir sommer net enige langman, ag, langman, enige persoon langs die pad om gou iets te dra of iets te doen. Nou die Die mense wet daardie tyd was hulle mag jou nie gevraat om meer as 'n myl te loop nie. So jy kry die drinkie van 'n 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 mense soldaat wat net nou vir jou wil iets vir hom te doen en dan loop jy saam so met die tweede myl. Nou wat sou gebeur met die tweede myl wanneer jy vir hom iets doen wat hy nie vir gevra het nie en, en onthou dis 'n militarized zone en die Viet hierdie mense is vyandig. Nou stap jy saam met 'n soldaat en wat gebeur jy in jou lewe om ken jy maak 'n vriend. Dis interessant dat reg in die begin naby die prediking van Johannes dat soldate ingesluit was by die bekering van van mense wat hulle laat doop het en hulle bekeer het na die Here. Nou ja. Dis geestelike oorlogvoering. So om in 'n wêreld van boosheid goed te doen. Om in 'n wêreld waar mense vat nog steeds te gee. Om in 'n wêreld van vyandigheid liefdevol te wees en in die teenoorgestelde gees te leef. Gehoorsaamheid aan Jesus is die oorwinning oor over boosheid. Nou ja, ek dink op daai noot is 'n goeie noot om mee af te sluit. Uiteindelik is die grondgebied wat Satan wil hê, is die grondgebied van jou hart. En as hy dit gewen het met Rebekkie, Jaelusie afguns, die ofende te wees met iemand, die kwaad te wees vir iemand en hy het jou gekry dat jy nie meer in jou skepkingsdoel leef nie. Dit is vir my hartseer om te sien hoe baie mense iewers vir die kerk kwaad geraak het. En nou is hulle nie meer op hulle gebedsplek waar hulle moet wees nie. Hulle maak invennie mesiele nie. Hulle is nie betrokke aan 'n huiskerk waar hulle verantwoordelikheid met vat vir ander mense nie. Net wat ons leef nou vir onsself. Elke naweek is ons by 'n ander lekker plek waar ons vakansie hou en o ons leef so naby aan die Here en ons sien die mooi sonsondergang met 'n glasie wyn in ons hand en ons voel so naby die Here. Ah nou, wonderlik. Moet weet jy wat jys geëwou my broer. Want Wanneer laas het jy getuig? Wanneer laas het jy gepreek? Wanneer laas het jy vertel? Deesda kom mense en sê, "O, ons wil nie meer kerk gaan nie, ons wil nie kerk gaan nie. Die kerk is verkeerd. Kerk is bos." Ons is die kerk. Oh, OK, ek wil weet, hoeveel siekes het jy die week genees? Hoeveel mense het jy geraad? Hoeveel keer het jy mense verkoen? Hoeveel keer was jy betrokke by 'n versoening van 'n debat en konflik? Hoeveel keer het jy huwelike versoen? Hoeveel keer het jy vir armes kos gegee? Jy is mos dan 'n kerk. So weet dit. O, nee nee, maar ek het 'n werk genoeg beroep, ek het nie tyd vir daai goed nie. O, ons kan so mos lui raak bindes van die Here is almal instrumenteel om gehoorsaam te wees aan die Here en om sy gehoorsaamheid te leef. Amen en op daai noot sê ek amen. Voordat ek heeltemal amen sê, kom ons hoor uh of daar enige vrae is. Ons wil dan net vir julle kans gee om vrae te vra. Anet sê om in 'n wêreld wat uh wat vat steeds te gee. Ja, dankie uh Anet is mooi om dit te sien. So, uh, wie staan nog? Wie wil vir ons 'n vraag vra? Uh thank you God that's a great summary the greatest weapon against satan is a life of holiness by a life of surrender to the Holy Spirit amen and amen so wie wil nog nie daarvan ons 'n vragie vra ek weet hierdie is 'n moeilike hoofstuk en ek sal graag sekerlik nog 'n uur vir gee dat ons daaroor kan dink of praat maar ons gaan dit ook in die notas doen julle is baie welkom in in die classroom Daar ook vir ons vrae te vra waaroor ons verder kan debatteer. Jy kan dit natuurlik ook op ons Facebook bladsy vir hierdie Bybelskool doen. Jesus die beste lewe ooit geleef. Ehm um, gaan dit daar in skakel in die groep. Jy kan ook daar jou vrae vra en ons sal dit sommer daar vir almal ook beantwoord. So as daar enigiemand wat 'n vraag wil vra, ek sien nie een nou hier verbykom nie. Dan gaan ons klaarmaak en net saam bid. Kom ons bid saam. Vader God, baie dankie vir die Gees van waarheid. Niere ek bid vanaand dat u dat hier in die gees vanaand 'n reset, 'n regstelling soos in die troepe wat kom aanmeld wanneer die same jou sê hulle moet in hulle plekke komenskielik skarrel elke man in sy plek in posisie gereed vir die oorlog. En Here, dis wat ek vir bid. Dat elke gelowige in sy plek sal leef, in sy roeping gehoorsaam sal wees en sal voluit entei die geloofewesies aanloop. Vra dit in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie dat jy ingeskakel was. Lekker om julle te kon deel hê. Ons praat verder op die groepe. Seën en vrede.